Ons weet mos, jy is of vir Jesus of jy is teen hom. Hy is of jou verlosser of hy is jou teestander. En jy en jou teestander is op pad na God se regterstoel. Jy's diep in die skuld. Jy's ongelooflik diep in die skuld. Jy het geen kapitaal nie, jy het geen verdienste nie. Die uiteinde van die hofsaak gaan baie sleg vir jou afloop. Doen nou moeite om jou met jou teestander te versoen terwyl julle nog op pad is, terwyl daar nog 'n geleentheid is. So broeders en susters, ons teksgedeelte sê dat ons onsself tot Jesus moet bekeer, anders gaan ons die ewige dood tegemoet. Maar terwyl ons teks die noodsaak van bekering beklemtoon, onderstreep dit wat vooraf gaan en die gelykenis daarna die dringendheid van daardie bekering. Jy moet jouself bekeer. Nee, jy moet jouself nou bekeer terwyl daar nog 'n geleentheid is.